Augustus is vrouwenmaand en is dan nou een ding is dat voor meeste vrouwen belangrijk is, is het hoe hulle lyk. Gewig speel een gedeeltelike rol daar. En Christus Strydom van CSN en Angela Crawford is vandaag hier met die nieuws wat gewigsprobleme dalk iets van die verlede kan maak vir julle. So, Christo, ou gesigie hier by ons, baie, baie lekker kuieraar. Dankie dat jy weer terug is. En jy ook, Angela, maar ek gaan met Christo afskop as jy nie omgee nie. Julle het al talle dames gehelp om gewig te verloor, Christo. Hoe verander vrouwen se selfvertroue wanneer hulle gewig verloor het? Louise, ek kan net sê, ek het al letterlijk duisende vrouwens gehelp. En ek moet sê, dit is heeltemal een reïncarnasie, dit is een metamorfose, dit is een evolutie, is een gedaanteverwisseling wat met die mense gebeur. En wat so mooi is, jy weet, as hulle dit nou gedoen het, dan gee hulle eindelijk vir hulle mans, die vrou terug, die vrede en liefde, wat die man ondervind het voor die kansel. En as dit gebeur, dan moet jy nou sien hoe draai die man om. Skielik is hy ook sommer, want ons mans val teen een derde van die spoed beter, jy weet. Ja. En dan is dit weer een sneeuwbal effect. En ja. Ek sê nou vir jou, dan is dit opa, oma, ma, pa, poetie, sissie, die hele lot is op hierdie ding. Ja. En so heel ons die wereld. Fantastisch. Angela, so jy het een massieve hoeveelheid gewig verloor. Precies hoeveel het jy verloor en wat het jy daar besluit om gewig te verloor? Ek het nou 107 kilogram verloor. 107? Ja. Okay. Wow. Dit is die helft van my lichaam. Dit is 55% van my vorige lichaam, wat ek nou verloor het. En ek was so ongezond en ek het so ongezond gevoel. Ek het besef, ek moet 'n plan maak. En boonop dit wou ek nie hê, my seentjie moet 'n vet, onaktieve mama hê nie. Tja, en nadat jy die gewig verloor het, hoe het jou energievlakke verander en wat was vir jou die grootste voordeel van die nuwe voorkoms? Ek het baie meer energie. Ek kan soveel meer doen sonder om moeg te word. Ek is die bestuurderes by Sangero Game Lodge in Bloemfontein en ek geniet my werk soveel meer want ek raak net nie moeg nie. En ek het altyd weggekruip van my gaste af, maar nou doen ek dit nie. Ek geniet elke oomblik saam met hulle. Ach, dit is fantastisch. So, vind jy dat mense jou anders behandel nadat jy die gewig verloor het en het jou selfvertroue enigszins verander? Beslis baie. Ek het baie selfvertroue, wat ek nooit gehad het nie. En ja, ek kan nou weer die lewe geniet. Ek kan klere koop. Voorheen kon ek nie. Ek moes mense kry om my klere te maak. Mm. So, die lewe, ek geniet die lewe nou. En mense se reaksie tot jou? Ek kry baie komplimente van oral af. Baie. Mense self wil kan daarmee doen, he. Christo, so is die CSN program moeilik om te volg en vertel ons 'n bietjie meer van die aanvullende produkte wat jy het. Kyk, Louis, die groot ding hierso en ons gimmick is, die mense hoef nie honger te wees nie. Dit is die groot ding en hulle hoef nie oefening te doen nie. Ons maak limfedeme maar. En wat ek vir jou hier kan sê, die supplemente is 'n wetenskaplike produk wat gevind is om daardie hongerte vir jou mee te help. Die ander ding is ook om jou metabolisme drasties te verander en aan die ander kant uit te kom. Laat daar geen tekorte of enige ou chemiese goed gebruik hoef te word nie. En ek dink dit is ons wenresep sonder oefening en sonder honger. Hoorie Angela, ek wil net vir jou sê, ek haal my hoed af, dit is wonderlik en mag jy net van krag tot krag gaan en dankie jy vir jou seentjie sy mama teruggegee het en 'n toekoms saam met sy mama. Dankie. En dankie Christo vir wat jy vir vroue beteken. Ag, baie dankie. Hoop so.